Goeiedag rekrutleersers, my naam is Carly Kok. Vanoggend kuier ons by iWorld Pinepulfield, waar sekuriteitsmaatskappye en GPF lede mekaar letterlik in die oorlogsone aanvat. Ek sit hier saam met Priscilla. Priscilla, asseblief vertel vir ons waaroor hierdie dag spesifiek gaan. Wel, vandag gaan spesifiek oor die feit dat ons sekuriteitsmaatskappye en GPF forums wil dankie sê vir wat hulle vir ons gemeenskap doen. Hulle spandeer soveel tyd van hulle families af om ons gemeenskap te beskerm en Union spesifiek is spesifiek vandag hier om vir hulle dankie te sê en hulle bietjie op te hef, maar hulle is groot span by mekaar te kry en hulle morale te lig en ja, net om vir hulle dankie te sê en daar's 'n wisseltrofee wat elke jaar uitgedeel gaan word en ja, dit is net om vir hulle dankie te sê want ons as gemeenskap het hulle regtig waar nodig en ek dink dit hef hulle op en dit lift hulle spirits net om vir hulle dankie te sê. So dit is 'n lekker saamwerkdag en ja, ek sê vir julle dankie vir julle ondersteuning ook in hierdie